Numeri 20 Die Here het toe vir Moses en die priester Eliasar seun van Aaron gesê Tel alle boet 20 jaar in die gemeenskap van Israel volgens hulle families om te bepaal hoeveel van hulle oorlog kan maak. Hulle was op die vlakte by Moab langs die Jordaan reg teenoor Jeriko. Moses en die priester Eliasar het toe opdrag gegee. Die amo oor ons 20 jaar wat oorlog toe kan gaan soos die Here vir Moses gesê het. Hier is die getalle van die Israeliete wat uit Egipte weg is. Stam van Reuben. Die Reuben families wat afgestam het van Reuben, oudste seun van Jakob, was die Ganok groep, vernoem na Ganok. Die Paluite, vernoem na Palu. Die Hezronite in die Karmiete. Die Ruben familie was altesaam. 43730 man. Paulus se seuns was Eliab en sy seuns was Nemoehal, Datan en Abiram. Datan en Abiram was die leiers wat teen Moses en Aaron in opstand gekom het. Die grond het onder hulle oopgegaan en hulle saam met koraag ingesluk. Die pirite 25000 van sy meelopers verbrand. Dit was 'n waarskuwing vir Israel. Koras se seuns het egter nie gesterf nie. Stam van Simeon. Die groepe wat uit Simeon gebore is, was die groepe van Jehoel, Jamen, Jaken, Serah en Saul. Die groep uit Simeon was altesaam 22200. Sampanhat. Die Gagamellis was die Sivion groep, vernoem na Sivion. Die Gaggi groep vernoem na Gaggi. Die Suni groep vernoem na Suni. Die Osni groep vernoem na Osni. Die Eeri groep vernoem na Ieri. Die Arod groep vernoem na Arod. En die Arieli groep vernoem na Arieli. Die Haas groepe was in totaal 40500. Stanpan Judas. Judas het 2 seuns gehad, Er en Onan. Hulle is vroeër reeds in Kanaan dood. Uit die seuns van Judas wat bly leef het, het die volgende groepe gekom, naamlik die van Sele, Peres en Serah. Die Peres groep het weer bestaan uit die families Gesron en Gamul. Die Judas families was altesaam 76500 man. Stam van Isaskar. Van die Isaskar het die groepe van Tola, Pawa, Jasub en Simron gekom. Die Isaskar groepe was 64300. Stam van Sebelon. Sebelon se naste het bestaan uit die groepe van Serah, Elon en Jachriel. Die Sebelon families was altesaam 60500 man dan van Manasse. Hy het u 'n survee twee groepe gekom, die van Manasse en die van Efraim. Uit die Manasse groep het die mense van Machir en die voorvader van Giliad gekom. Die familie van Giliad was Jeser, Gelik, Asriel, Sekem, Semira, Gefer en Selofhad. Selofhad, die seun van Gefer, het nie seuns gehad nie. Hy het vyf dogters gehad. Hulle name was Magla, Noa, Khogla, Milka en Tirsa. Die mans van die Manasse-groep was altesaam 52700. Stam van Ifraim. Die Ifraim-groep was die van se Tolag. Beker en Tahan. Uit die se Tolag-groep het die familie van Eran gekom. Die Ifraam groep het 32500 gedeel. Hierdie groepe van Manasseh en Ifraam het almal van Josef gekom. Stem van Benjamin. Hy Benjamin het die groepe van Bela, Asbel, Achiram, Sepham en Goffam afgestam. Van Bela het die families van Ard en Naamam gekom. Hierdie groepe uit Benjamim was tydtend 40600. Stam van Dan. Van Dan se stam het die groep van Sugam gekom. Die Sugam groep was die enigste nageslag van Dan. Hulle was 64400. Stam van Asher. Die groepe uit Asher was die families van Jemna, Esvi, Imperia. Die Beriag groep het bestaan uit die families van Geber en Malkiel. Asser het ook 'n dogter gehad met die naam Serah. Die groepe uit Asser was ingeheel 53400. Stam van Naphtali. Die groepe uit Naphtali was die van Jachiel, Ghuni, Jeser en Selem. Die groepe van Naphtali was altesaam 45400 man. Die totale aantal mans wat getel is in Israel was 61730. Die Here het te vir Moses gesê: "Verdeel nou die land tussen die groepe wat jy hulle getel het, volgens elkeen se grootte. Gee vir die groter groepba groter eiendom en aan die kleiner groepba kleiner eiendom. Ja, ken volgens getel. Verdeel die land deur te loet Die elke stam het eiendom ontvang volgens hulle teelang. Vir pa vir elkeen was sy eiendom as dit tussen die groter en die kleiner stamme te loop. Die stam van Leafie, die stam van Nefie wat geteel is, was die groep van Gersom, Kiat en Merari. Hulle kleiner families was die van Lipni, Hebron, Magli, Moesi en Korah. Kiat was die voorvader van Amram. En Naam van Amram se vrou was Jogebet. Sy was ook uit die nageslag van Levi. Sy was in Egipte gebore. Haar en Amram se kinders was Aaron en Moses en hulle suster Miriam. Aaron was die pa van Nadab, Abihu, Eliasar en Itamar. Nadab en Abihu het egter dood toe hulle verkeerde vuur na die altaar toe gebring het. Die lafitte ouer as 'n man was in totaal 23000. Hulle is nie by die res van die Israeliete getel nie. Hulle het ook nie saam met die ander Israeliete grond gekry nie. Dit is dan die mense wat Moses en die priester Eleasa getel het in die Moabse vlakte by die Jordaan reg teen oor Jericho. Nie een van hulle was deel van die Israeliete wat Moses en die priester Aaron voorheen in die Sinaiwoestyn getel het nie. Die are het vir daardie Israeliete toe al gesê dat hulle in die woestyn sal doodgaan. Dit was nie Caleb, die seun van Jephunah en Josua, die seun van Nun, wat oorgebly het. Numeri 27. Selofgad, sy dogters was Machla, Noa, Hochla, Milka en Tersa. Selofgad was die seun van Gefer, seun van Gilead, seun van Machir. Sien Parmenas, sien Faniel Josef. Sy dogters het met 'n saak na Moses, die priester Eliaser en, en al die leiers van die gemeenskap aan Israel, daar by die ingang van die tabernakel gekom. Ons baie in die boetuin gestêr. Hy het nie seuns gehad nie, het hulle gesê. Hy was nie een van Korah se meelopers wat teen die Here in opstand gekom het nie. Hy is dood oor sy eie sonde. Hoekom moet ons pa se naam uit die stam verdooi net oor hy en die seuns gehad het nie Julle moet vir ons grond tussen ons familie gee Moses het die saak voor die Here gaan stel Die Here het Moses geantwoord Wat sê julle vrou se dogters sê as reg gee vir hulle grond as erfdeel tussen hulle familielede Hulle moet hulle pa se erfland kry Sy ouer vir die Israelite. Iemand wat sonder seuns doodgaan, sy erflating moet na sy dogters toe gaan. As hy nie dogters gehad het nie, moet sy erflating na sy broers toe gaan. As hy sonne broers doodgaan, moet sy eiendom na sy pa se broers toe gaan. Indien sy pa dan ook nie broers gehad het nie, moet sy eiendom na die naaste familielede in sy stam gaan. Daardie sou die Yara, dis saak teer Moses, betlek vir Israelitë bapaal. Die Yara het. het vir Moses gesê: "Klim op die berg aan die ooste kant. Kyk van daar af na die land wat ek vir die Israeliete gaan gee." Nadat jy klaar daarna gekyk het, sal jy ook by jou vader Shu so Sama word, soos jou broer Aaron. En dis sonbusdain het julle al te my bevel vir onagsa. Toe die volk met julle baklei het, het julle nie by die waters van Meriba, by Kadesh in die Sin-woestyn, verlig geby, is hoe heilig ek is nie. Moses het vir die Here gesê: "Here, God wat asem gee aan alles wat leef, wys asseblief tog 'n nuwe persoon aan vir die gemeenskap. Laat dit iemand wees wat hulle kan lei, sodat die gemeenskap van die Here nie leierloos word, so skerp wat nie 'n herder het nie." Hierre het vir Moses geantwoord. Vat Josua, die seun van Nun, godse gees as aan hom. Sit jou hande op hom. Laat hom voor Eliasa die priester en voor die hele gemeenskap gaan staan. Gegee hom dan die opdrag om hulle te lei. Draai jou gesag aan om hom oor, sodat al die Israeliete na hom sal luister. Hy sal saam met die priester Eliasa beweeg. Wanneer hulle oor 'n saak moet beslis, sal Eliasse met die lot die wil van God bepaal. So sal Joshua en die gemeenskap van Israel weet wat hulle moet doen. Moses het hom aan die Here vir hom gesê het. Hy het Joshua laat kom en hom aan die priester en die volk voorgestel. Hy het sy hande op hom gesit en sy pligte aan hom oorgedra, soos die Here van Moses gesê het. Numeri 28 Die Here het vir Moses gesê: Ge gee die volgende opdrag aan die Israeliete. Sorg dat jy hulle my offer op die tyd bring wat daarvoor bepaal is. Die offer wat jy hulle vir my op die vuur bring as my kos, ek al baie daarvan. Sê vir hulle: Julle moet gereeld dag vir dag vir die Here twee gesonde jaar oud lammers as stieroffer bring. Een moet in die oggend en die ander een in die aand geoffer word. Saam met elke lam moet jy 'n graan offer bring van 1.5 kg meel, gemeng met 1 liter olyfolie. Dit was die gereelde brandoffer wat reeds by die Sinaiberg as vuuroffer gebring is af vreugde vir die Here. Saam met die lam moet jy 'n drankoffer van 1 liter wyn bring. Ja, hulle moet dit by die heiligdom uitgeet as 'n offer vir die Here. Die tweede lamm word in die aangebring saam met 'n maaltydoffer en drankoffer, net soos die offer van die oggend. Dit is 'n vuuroffer wat vir die Here vreugde verskaaf. Op die Sabbatdag moet jy twee gesonde jaarou lammers offer. Dit moet gedoen word saam met 'n graanoffer van 3 kg meel wat met olie gemeng is en 'n drankoffer. Dit is die brandoffer vir elke Sabbatbo en behalwe die gereelde brandoffer en sy drankoffers. Op die eerste dag van elke maand moet julle brandoffers vir die Here bring van twee gesonde jong bulle, een ram en sewe jaar oud lammers. Saam in elke paal moet julle 'n maaltyd offer brand van 5 kg meel gemeng met olie Saam met elke ram gaan 'n offer van 3 kg meel met olie gemeng. Saam met elke lam gaan 'n offer van 1 en 'n half kg meel gemeng met olie. Dit is 'n vier offer vir die Here, 'n brandoffer, baar vir nabye hou. Die drankoffer, saam met elke babestaan uit 2 liter wyn, saam met elke ram 1 en 'n derde liter wyn en saam met die lammers 1 liter wyn. Hierdie offer moet dwarsteer die jaar op die eerste dag van elke maand gebrang word. Op die 14de dag van die eerste maand moet die pasfees tot eer van die Here gevier word. Op die 15de dag van die maand begin 'n fees wat sewe dae lank duur. Gedurende hierdie fees mag jy hulle net kos sonder suurdeeg eet. Op die eerste dag van die fees moet jy hulle agwyde byeenkomshal. Julle mag dan nie met julle gewone werk aangaan nie. Julle moet dan vir die Here 'n vuuroffer bring. Dit is 'n brandoffer van twee gesonde jong bulle, of 'n sonder ram en sewe gesonde lammers van 'n jaar oud. Saam met elke bal moet julle 'n graanoffer bring van 5 kg meel gemeng met olie. Saam met die offer van die ram bring julle 3 kg meel. Saam met Eljek en van die sewe belangers, bring julle 1 en 'n half kilogram meel. Julle moet ook nog 'n bokram as sondeoffer bring om verzoening vir julle seelf te doen. Julle moet hierdie offers bo en behalwe die gereelde brandoffers bring by elke môre. Op elkeen van die sewe dae moet jy al die graan offer bring as 'n vuuroffer wat vir die Here vreugde gee. Die offers moet bo en behalwe gereelde brandoffer en drankoffer gebrang word. Op die sewende dag moet julle weer 'n gewyde byeenkomsal hou. Oor hierdie dag mag julle nie hulle gewone werk doen nie. Op die eerste dag van die fees van die week, bring julle 'n offer uit nuwe graan wat geoes is. Op hierdie dag moet daar 'n gewyde byeenkoms vir die Here wees. Julle mag nie op daardie dag hulle gewone werk doen nie. Jullie moet op daardie dag 'n buitengewone brandoffer vir die Here brand wat vir hom vreugte gee. Dit bestaan uit twee jong bulle, 'n ram en sewe lammers wat 'n jaar oud is. Saam elke bul moet julle 'n graanoffer brand van 5 kg meel wat met olie gemeng is. Saam met die ram bring julle 'n offer van 3 kg miel. Saam met u elk een van die sewe lammers bring julle 1 en 'n half kg miel. Offer ook nog 'n bokram as sondeoffer om vir julle verzoening te bring. Julle moet die hele buitengewone offer saam met die drankoffers bring. Dit is bo en behalwe die gereelde brandoffer en die graanoffer. Julle moet seker maak dat die offerdiere gesonde diere is.